Talana, vandag gesels ons oor canola wat natuurlik as 'n rotasiegewas saam met koring en gars in die Swartland en in die Suid-Kaap aangewend word. Maar daar is tog ook 'n nadeel daaraan om canola as 'n rotasiegewas aan te wend, veral as ons kyk na swamme. Kan jy ons 'n bietjie meer vertel daarvan? Die risiko vir Sclerotinia infeksie is definitief die grootste probleem. Veral die komende seisoen verwag ons 'n toename in die canola hektare wat aangeplant word, as ook bogemiddelde reënval wat vir die komende seisoen voorspel word. Nou ons weet Sclerotinia hou van warm, vochtige toestande, maar in canola, waar kom dit vandaan? Die ontstaan van 'n Sclerotinia infeksie is grootliks gekoppel aan die omgewingstoestande rondom die blomstadium. So tydens die 2 weke voor blom is hoë grondvog inhoude baie baie belangrik vir eerstens die ontkieming van die oorlewingsstrukture en tweedens vir die produksie van spore. So spore wat dan vrygestel word, versprei met die wind, hulle land op blomblare en daardie blomblare word dan as voedsel gebruik vir die spoor om te kan ontkiem. Besmette blomblare val dan op die blare van die canola as ook dalk teen die stam, waar dit vir die swam 'n plek bied om die plant binne te dring en dit te besmet. Tydens blom is langdurige periodes van hoë humiditeit baie baie belangrik vir die infeksie om verder te kan ontwikkel. So van 'n produsent se kant af, wat is die produksiepraktyke waarop hulle moet fokus om hierdie infeksie te probeer vermy? Eerstens tyd van toediening en tweedens bedekking. So as ons kyk na tyd van toediening, is dit baie belangrik om 'n voorkomende swamdoder toediening voor blomblaarval vir Sclerotinia beheer toe te dien. En die tyd van toediening is optimaal gewoonlik hier by 20 tot 30% blom. Tweedens is bedekking belangrik. So dis belangrik om nie net die blomme raak te spuit nie, maar ook om die blare as ook die stamme af onder toe ook goed te bedek. So watse oplossing bied Willa om hierdie bespuiting meer doeltreffend te maak? Willa bied Santana 480 SC aan met die aktiewe bestanddeel prothioconazole. So prothioconazole as aktief is eerstens 'n sistemiese swamdoder. Dit dring baie vinnig deur plantweefsel en dit bied uitstekende translaminêre werking. Santana word aanbeveel saam met die byvoegmiddel Direct. Direct is basies 'n mengsel tussen 'n superverspreider, benatter en 'n plantaardige olie. Die funksie van Direct as 'n byvoegmiddel is om druppelafhop te verminder en om te help met bedekking en ook om te verseker dat meer van die druppels op die teiken beland, beveel ons ook aan dat die deposisie byvoegmiddel Interlock ook saam met hierdie toediening gebruik word. Fantasties. Baie dankie, Talana. Dankie.